Yeah. For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all. Come This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Percent luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Okay, remember what I told you. Be your own boss. Love yourself. Get up and dance. Level up. Level up, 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 level up. 5, 4, 3, 2, 1. Watch me. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy. Know you want this yummy, yummy all in your tummy. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy. Know you want this yummy, yummy all in your tummy. Happy llama, sad llama, mentally disturbed llama, super llama, drama llama, big fat mama llama. I put my armor on, show you how strong I am. I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. I am unwritten, can't read my mind. I'm undefined. I'm just beginning, the pen's in my hand, ending unplanned. Staring at the blank page before you open up. Staring at the blank page before you open up a dirty window, let the sun illuminate the words that you cannot find. Reaching for something you find so close you can almost taste it. Release your inhibitions, feel the rain on your skin. No one else can feel it for you. Only you can let it in. No one else can speak a word on your lips. Put yourself in words unspoken. Live your life with eyes wide open. Today is where your hope begins. Rain on your skin. Mense vir jou om en jou mense vir jou lief het. Okay. So, hierdie hemp het jy van gekoop wanneer? Jo. Dit is 20. Ja, dit ek gaan vir alles betaal. Ja, nou betaal ek vir alles en kort. So kan ek net asseblief op rekord sit nee dat weet jy wel, môre vat jy die laaste keer die stage. Maar dis net 'n pause. Want wanneer die Here dit so gaan geskik, gaan daar klein voetjies wees wat in julle huis gaan rondhardloop. En behoed jou siel dat daar 'n klas gemis word. Behoed jou siel dat ek hoor dat jy vir 'n uur lank buitekant die studio moet sit en wag. Jy gaan binne die volgende paar jaar die stage weer sien, net uit 'n ander oogpunt. Die kompetisies gaan daar wees en jy gaan die dansmam wees wat agter daai stage gaan staan en gil en skree. En gaan seker maak en lysies maak, is die handskoene in, is die accessories in. Onthou daai pouch aan die kant, want anders kan jy nie die stage vat nie, onthou dit. Geen onderklere wat uitsteek nie, asseblief. Net wat. Ja, sy net so. Dis net 'n pause. Dis al. Ons is so trots op jou en almal wie hier is so verskriklik lief vir jou. En môre gaan emosioneel wees, so let's get it out of our systems tonight. En baie, baie, baie geluk. En op 14 jaar se dans wat gepush was deur jou, so you've got the stage. Ja, ek wou eintlik alles met my bid sessie gesê het, maar ek sal dit sommer nou ook sê. Weet jy, Nishay, die liewe Here gee ons se talente. Almal het talente hierso wat hier om die sirkel staan. Maar dit is mense wat deursettingsvermoë en dat ability om dit te draai en te sê, luister, ek gaan 'n sukses maak of nie. En ja, jy het daar geparty en ek het lekker nonsens gepraat en allerlei goed en jy het besluit, luister, jy gaan dit nou doen en jy het dit deurgedruk. En ek wil vir jou sê, well done. Ek dink dit is die jare, 14 jaar, in werklikheid is amper 'n leeftyd. So well done op dit. Ek dink jy het regtig ge-excel daarin. Jy was regtig goed. Ek het nie waag vanmôre aan nie om te gaan kyk nie. En ja, so ek wil amper nou so half op jou ma se ding is woorde wat sy gesê het, sê dat ja, een van die dae dan moet jy ook na dit kyk en al daai goed doen. En wees trots op. Dis iets wat jy gedoen het wat jy as 'n persoon opgebou het. En well done. So enigiemand anders wat ook iets wil sê voordat ons gou van die tafel gebed gaan doen? Nish must just smash it tomorrow. Skryf. Ons sal saam met haar skud. Ja. Word het net onthou te record. Ja, nie onsself nie. Sal vergeet nie. Ek span ekstra tissues saam vir enigiemand. Okay, ek dink ek wil Hey Nish, we just wanted to wish you well on your last dance. You're gonna smash it. Please take a video so we can see, so we can show our little bambino how cool his aunt is. Not that I think it's the last time that you're gonna dance. Yeah, and all the best for your last dance. I know you're going to be amazing, and it's really amazing what you have accomplished yourself and with your group. And look on to bigger, better things. So I think what we can say is that the person that can actually shake hips out of the both of you would definitely be you. Gordon, stop. But anyway, yeah. No, look, we wish you the best, and yeah. God closes one door, he opens another one. We know it's not going to be the last time that you dance. Wishing all the best, Nish. We love you. Okay, Bye. Bye. Hey Nisha, jy het baie mooi gedans vanaand. Die danskompetisie mag dalk verby wees, maar dit beteken nie dat jou danslewe verby is nie. Maak nie saak wat van hier af gebeur nie, jou vriende en familie sal altyd saam met jou dans hierdie lewe, al is dit op verskillende ritmes. Pak nou die res van jou lewe aan met die passie, energie en vreugde wat jy vir ons vanaand gewys het. Hi Nish, dis Roa. Sjoe, ek weet daar's baie emosies wat nou deur jou kop en deur jou hart gaan en ek weet dat hier is 'n baie, baie hartseer dag, maar ek wil net vir jou sê dat ons is so opgewonde vir jou en vir die nuwe hoofstuk waarin jy gaan betree en wat ook al dit gaan inhou, dat weet net ons is daar en die Here is daar en jy gaan net so amazing daarin doen soos wat jy met die dans gedoen het al hierdie jare. Dankie dat ons vandag saam met jou kon wees en saam met jou kon vier en dit is regtig so lekker om te sien hoe passievol jy oor dit is. Ons is baie, baie lief vir jou en ons sien uit om te sien wat volgende is. Hey, dis Werner. Ja, net om aan te las daarso ook. Ek het ook geleer as jy eers een hoofstuk klaar maak, kan jy aanblaai na die volgende hoofstuk om 'n nuwe storie te begin en nuwe goed aan te durf en 'n nuwe avontuur aan te vat. So alles van die beste daarmee. Ons weet jy gaan exciting nuwe goeders doen en allerlei nuwe goed leer. So. Dit is dalk die einde van een ding vir nou, maar dit is beslis die begin van 'n nuwe ding. Ons gaan altyd aanhou dans. Lief vir jou, maatjie. My friend. So you reached the end. We are both no longer dancers. But what a journey it has been. I miss our catch up sessions waiting for class to start. We have so many memories that I'll cherish forever, and of course, all the medals. In the last couple of years, you have really flourished in dance, and I couldn't be more thrilled and happy for you. Now it is on to the next. With love, your friend. Hallo kleintjie. Well done met 14 jaar. 14 jaar. Vandag vier ons nie net 'n dansreis nie, maar 'n leeftyd van herinneringe. Elke tree, draai en sprong het 'n storie vertel en jy het dit met volhard passie en liefde gedoen. Al is dit 'n afskeid van die verhoog, is dit nie die einde van jou dans nie. Jou hart is steeds vol ritme en jou voete gereed vir nuwe adventures. Love you, kleintjie. From Baby Love. Nichelle, ek het jou sien groei, nie net in vaardigheid nie, maar in karakter. Jy het nie net die verhoog gevul nie, jy het ons harte gevul. Mag jy altyd onthou, die ritme van jou hart is sterker as enige musiek. Die liefde vir dans sal altyd in jou leef, al verander die pad. Ek is so trots op jou, op elke oefening, elke opoffering, elke oomblik wat jy jou siel laat praat het deur beweging. Dans mag nou eindig, maar jou lig sal bly skyn. Jy is en bly my dansende ster. Met al my liefde, ouma. Hi Sissa. Ek wil net vir jou sê dat om iets vir so lank so passievol te kan doen, dit vat guts. Alles wat jy bereik het met dit, dis amazing, sis. En ek weet dat die gedeelte van jou lewe nou verby is, maar ek weet ook dat die volgende gedeelte van jou lewe net so amazing gaan wees. Ek is baie lief vir jou. Hey, Babesy, my little wifey. It's been a privilege watching you dance and supporting you has been amazing. It's great to always see the amount of effort that you put into your dancing and the dancing that happens here in our living room and in our kitchen. Those little moments watching you dance has been amazing. I think that whatever you put your heart to next, or whatever you're going to focus on next, you're going to be great and you're going to prosper in it. I'm here for you. And yeah, you've already gotten so far in your dancing. I'm looking forward to, and yeah, I'm excited to see what you're going to do next. I love you, my babes. Bye bye. And just a quick special shout out. I know this little, well, young lady is going to be her last little show. She actually started with me when I was just a teacher at another studio. I wasn't even the Mario Gomes Hip Hop Dance Academy. She's been with me for almost 15 years. And today was her last showcase, and I even had the pleasure of doing her wedding dance. But can we have Michelle to come forward and shout out to her? Where is Michelle? She's there. Give it up to Michelle. I hope you have lots of babies and you bring it to me and look at us and me. And I think your husband had some flowers for you, so if you want to go get some flowers from your husband,